for Moab praat oor heel eerder jou bekommernis, ag, heel eerder jou geloof as jou bekommernis. En baie keer, en selfs in baie geval, wanneer mens met mense gesels, dat jy so gefokus op die goed wat jou bekommerd maak, of het nou is in jou eie lewe, en of het nou is in jou kinderse lewe, dat jy nou groter kinders het, en of het nou is oor die toestand wat rondom jou is, jy weet, wat jy bekommerd is, is het geneig om, dit is waar ons wil gesels. Gereeld hoor ons nie die woorde, ek is bekommerd, as jy met mense praat. Jy weet, en as jy mens kyk op die sociale media, soos Facebook en Twitter en al die groep, jy weet, is die meeste groep wat geshare word en gepost word, negatieve groep, groep wat ons bekommerd is. Het jy gesien? Daar was ongeluk. Het jy gehoor van die bom van die Tansito werk wat geblaas is? Het jy gesien die skote? Daar word die video's oor van mense wat op mekaar skiet en goed. En dis die goed waarmee ons vandag mee te doen het. En dan praat ons met mekaar en dan sê ons vir mekaar, ek kan nie meer hier bly nie. Ek kan nie meer so aangaan nie. Ek is nie meer seker oor my werk nie. Ek weet nie of ek nou uitkom met my geld nie. Ek weet nie of jy siekte wat ek saam met my dra die einde gaan beteken nie. Dis hoe ons praat met mekaar. En baie keer wanneer ons so gepraat, dan regverdig ons hierdie bekommernisse met alle ander redes hoekom ons daar moet praat. En dis nie verkeerd nie. Want dit is goed wat ons raak sien. So dis nie goed wat ons nie raak sien nie. Maar sodra een mens anders te begin te praat, raak mense word vir. Hoe kan jy nie dit raak sien? Leef jy met oogklappe? Dis ons met mekaar praat. Maar hoor wat sê Paulus, hy kom en dan bid hy. In Kolossense 1 vers, ek het daar gesê 13, dis Kolossense 1 vers 3 en 4, ek sal dit net recht maak vir die, in die tyd. Hy kom en hy skryf en hy sê, hierdie gebed, ons dank die God en Vader van ons Here Jesus Christus altyd, as ons vir julle bid. Dan vers 4 sê, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en julle liefde tot al die heiliges. Hy sê, ek dank God as ek vir julle bid. Omdat ons gehoor het, want hy was nie by julle nie, so hier stoor het vijf getuibel, omdat ons van julle gehoor het, van julle geloof in Christus Jesus. Jy moet vir een oomblik nie dink, dat hierdie mense nie probleme gehad het. Dat hulle nie swaar gekry het. Dat hulle nie challenges gehad het, wat ons vandag het. Hulle het al daai goed gehad. Maar dan kom hy en hy sê, maar ek dank God, omdat hy gehoor het van die geloof. En is ons plig om eerder mense te wees wat geloof deel as al hierdie bekommernisse met mense. Dis ons plig om vir mense hoop te gee asof al hierdie swartgallige goed in die lewe wat daar is vir mense heeltyd voorthou, en ek is selfskuldig, want ek praat ook baie negatief, ons praat ook
Maar ons moet eerder mense wees wat hoop gee. En hoekom ek dit noem? Soos wat julle weet, ek was laas naweek by my ma wat op sterwe lê. En baie dankie David vir jou instaan. En terwyl ons nou daarso was by my ma, het sy baie agteruit gegaan van die vorige keer wat ons daar was en ons was by 2 maande of wat te wees. En ons met haar praat, alhoewel sy baie nie mekaar al was, want sy het gedink ek is 'n dokter toe ek gekom. Maar laat jy nog ons goed voel om 'n dokter te wees nou en dan, as jy dit nie is nie. In die case. En terwyl ons met haar praat en tyd spandeer, is daar net een ding wat van saak gemaak het. Nie wat sê die nuus nie. Nie wat gebeur in die wêreld en in Suid-Afrika nie. Nie hoeveel geld sê die bank het, alhoewel sy weet seker, natuurlik, maar sy praat nie daaroor. Hoeveel besittings het nog oor het wat in die store gehou word nie. Al wat sy wil weet is Jesus Christus. Dit het my hart geslaan, want as 'n mens, as in die bediening kom jy met baie mense te doen wat op sterwe lê. Maar wanneer dit nou nader aan jou kom, en jy meer bietjie in diepte gesels met mense. En dit het my hart geslaan te besef, maar wanneer mens besig is om totsiens te sê, aan die aardse lewe en die aardse mense, maak die ander goed, wat vir ons altyd so belangrik is, nie saak nie. Maar net Jesus Christus. En in die tyd, ons het die donderdag aangekom, donderdagmiddag was het lang gerei in die verkeer, so het ons van die vrydag gesien ons daar, en die saterdag ochend, en het is elke keer net so verkeer, want sy kan niemand lang sien nie. Roep sy my broer nader, sy sê, daar die manier, het sy klomp tekstvers en sy sê, lees dit vir my, lees vir my, al wat sy wil hê is die Bybel, en dit wat God gesê het. En toe besef ek in hierdie tyd, hoeveel keer is ons so vastgevang in die lewe, en dit wat my so besig hou, maak maar net een ding saak. En dit het my hartseer gemaak vir die kerk, want selfs in die kerk het ons hoop verloor teenoor God. En nou kom my en nou sê Paulus, hy sê, ek dank by God as ek hoor van mense wat nog hoop het. En hierdie tekstvers gaan al hoe meer duideliker en kragtiger word in die tyd wat ons nou oorleef, wat ons gaan hoor. Daar gaan nie meer kerke wees wat hoop het nie, maar individue. Maar dis 'n keuse. Wat maak ek my blind van al hierdie verkeerde goed en goed wat in my wat rondom ons gebeur? Nee, natuurlik nie. Kan ek nog steeds my werk verloor? Natuurlik. Kan ek nog steeds siek word? Ja, natuurlik. Maar ek het verloor nie my hoop nie, want my hoop is nie in al hierdie goed wat in die wêreld my beïnvloed nie. Maar ek word beïnvloed deur hoop omdat ek in Jesus Christus is. Is wat saak maak. Daarom, my volgende punt. Gee hoop 'n ander struktuur aan die lewe. Dis beteken, dis, ek kan nie dieselfde leef soos die man langs aan my, wat in die wêreld is nie. Maar ons aanklag teen ons as Christene, is juist dit, dat ons nie leef anderster as die mense in die wêreld nie. En God nooi ons vanmôre, vir my, vir jou en jou gemeente, kom ons wees mense van die hoop. Maar wanneer mense wanhoop spreek, oor petelpuise en al hierdie dinge, is ons mense van die hoop, want ons hoop, ons ekonomie, ons gesondheid,
maar in Jesus Christus. Daarom kom ek terug na wat ons gesing het. Is makliker gesing as om te leef. Maar daarom, hierdie leefwyse hang nie af van jouself nie, want God weet, ons gaan dit nie kan doen. Hierdie leefwyse hang af van ons ingeskakelheid by God, Jesus Christus. Paulus sê, hy sê, ek hoor van julle geloof in Jesus Christus. So dat wanneer daar doodsvonde is in baie keer hierdie mense se lewens was van daai tyd, want die mense daai tyd was doodgemaak omdat hulle belydende Christene was, was daar swaar om hulle kop, het hulle nie hulle geloof prys gegee nie, want dit was gesetel, nie in die omstandighede en al die dinge nie, maar in Jesus Christus. Ons verloor partykeer daar die belangrikheid om te weet hoe kragtig Jesus Christus is in ons lewens. En ons moet net weer besef, ten spyte van ons omstandighede, ten spyte van wat met ons kan gebeur, ons hoop, ons toekoms, ons nou is in Jesus. En dat dit nie net een cliché woorde sal wees nie, maar een werkelijke taal. Geloof is om God te ken. Hoe meer ek God ken in my lewe en toelaat om geken te word in my lewe, hoe groter word my geloof. Hoe minder ek hom ken, hoe minder word my geloof. En daarom, kyk maar na mense, wat nie meer wil aangaan nie. Sal hy oor is om al die ander buitenfaktore gesien, in plaas van een oor. Laat ons mense wees wat God ken, en hoe meer ons God ken, hoe meer sal ons kan opstaan in een donker wereld, wat ons vertrouwe is, wat hy liedjie sê, is nie in buitengoed nie, ons vertrouwe is in God, al word het hoe donker in ons lewens, want ons hoop is in Jesus Christus. En mag hierdie gebed van Paulus kragtig word in ons lewens, want ek het gehoor van lig en lewe, se mense wat hoop het. Mag dit die gebed wees vir elke een van ons. Daarom, met hierdie woorde wil ek afsluit vanmorgen, wil ek die hoop uitspreek oor jou lewe. Moenie wanhoopig word wanneer jy doodstryding kry. Moenie wanhoopig word wanneer jy die krag wil afsluit snuid. Moenie wanhoopig word wanneer daar wat ook al in jou lewe gebeur wat negatief is nie. Want as jy jou hoop in Christus sit, sal daar een uitkomst wees, sal daar een bemoediging wees, sal daar vir jou een verandering wees. As jy hoop. As jy hoop. En onthou, ek wil dit ook net losse sê, hierdie tekstvers, wat die geloof in Christus gaat oor, jy is oor hierdie ding, die evangelie, die goeie nuus, dat daar vir my en vir jou, in die goeie nuus van die evangelie, altyd hoop is. Want eendag sal met Christus, sal ons weer opstaan, vir Paulus kry. Staan op, jy wat slaap, want Christus skyn oor jou. Jy laat ek Christus noem. Daar ben ek jou bemoedig, en ek wil jou aanmoedig, om hoop te hê. Maak nie saak wat wie wat ook al sê. Maak nie saak wat gebeur. Wie is jy? Iemand van hom.
God bless. Heer, baie, baie dankie dat ons gedwaai word in 'n wanhopige situasie, in 'n wanhopige lewe, as die mense rondom jou kyk, nooi jy ons na hoop toe. Dat jy is in hierdie tyd van wanhoop, van wanorde, van hierdie goed wat mense stikkend maak, mismoedig maak, ons gehoorsaam sal wees aan hoop, aan Jesus Christus. Wil ek vir elkeen bid dat jy vir ons deur die Heilige Gees krag sal gee om aan te gaan, aan te hou, aan te beweeg, omdat Jesus Christus oor ons kyk. Bid ek vir jou vir die hoop wat alle verstand te behoewe gaan, wat elkeen in ons lewens. In Jesus' naam.